Die sê geloof vertel vir ons dat wanneer ek en jy deur bedreigende situasies in ons lewens gaan, dan reageer ons liggame op een van drie maniere. Of ons veg, of ons vlug, of ons vries. En hierdie dinge wat met ons liggame gebeur wanneer ons deur 'n bedreigende situasie gaan, gebeur totaal en al outomaties. Ons kan dit ook nie voorspel nie. Ons kan nie sê dat ek sal vlug in 'n vreesaanjaande situasie of dat ek sal veg of dat ek gaan vries nie. En elke keer wanneer ons weer deur so 'n bedreigende situasie gaan, sal ons dalk op 'n totale ander manier reageer. Ons het dalk vroeër gevlug, maar volgende keer sal ons dalk veg. En iets wat 'n mens dikwels by mense sien wat deur so 'n bedreigende situasie gegaan het, is dat hulle dikwels met skuldgevoelens en kwade gevoelens daarna sit. Kwaad vir hulle self en skuldig oor hulle reaksie. Party mense sou sê, hoekom het ek geveg? Moes ek nie eerder gevlug het en hulp gaan soek het nie? Anders sal weer sê, hoekom het ek gevries in daardie oomblik? Moes ek nie eerder geveg het en die mense rondom my probeer help het nie? Ander gaan weer sê, hoekom het ek enigszins gevlug? Moes ek nie eerder in die situasie gebly het en die mense probeer help het nie? En so ervaar ons dikwels skuldgevoelens, kwade gevoelens teenoor onsself, wanneer ons deur een of ander bedreigende situasie gegaan het. Nou die psalmdigter van vandag se psalm, psalm 11, het ook so 'n bedreigende situasie ervaar. En net soos wat ek en jy dikwels geneig is om vir ander mense raad te gee in die midde van hulle bedreigende donker situasies in hulle lewe, het die psalmdigter ook allerhande stemme rondom hom gehoor en mense wat hom probeer raad gee het in die lig van sy bedreigende situasie. Die raad wat die mense vir hom gegee het is dat hy soos 'n voël moet vlug na die berge toe. Maar ons sien dat dit nie die ding is wat die psalmdigter doen nie. Die psalmdigter besluit om te bly in die midde van sy bedreigende situasie. Hoekom? Want hy bely dat die Here by hom teenwoordig is. Waar kan hy immers vlug waar die Here nie by hom teenwoordig gaan wees nie? Hy sê nie hier dat die Here sy bedreigende situasie wegneem nie, maar wat hy wel hier sê is dat in die midde van hierdie bedreigende situasie is die Here teenwoordig. En hierdie teenwoordigheid het nog altyd deur die eeue 'n tipe van 'n vrede en 'n rustigheid en 'n vertroue by gelowiges gebring. Hierdie gedagte dat die Here saam met sy kinders altyd teenwoordig is. En dit is 'n teenwoordigheid waarop ek en jy nie ons vingers kan lê nie. Dis 'n teenwoordigheid wat ons nie met ons koppe kan verstaan nie. Inteendeel, dit gaan ons verstand te bowe. Maar dit is dikwels iets wat ons eers aan die einde van ons lewe raak sien, of wat ons eers sien wanneer ons deur hierdie bedreigende situasie is. Dat ek en jy nooit alleen gestap het nie, maar dat die Here saam met ons in daardie situasie teenwoordig was. Mag ek en jy geopende oë ontvang om hierdie teenwoordigheid in ons lewens te ervaar, en mag ek en jy nie vlug soos 'n voël na die berge toe nie, maar mag ons in die midde van ons vreesaanjaande situasies, bedreigende situasies, tasbaar die Here se teenwoordigheid voel. Wat ek hier sê is nie dat ons nie mag vlug, of nie mag vries of nie mag veg nie, dis outomaties, maar mag ons aan die einde van ons vreesaanjaande situasies sê, die Here was daar, hy was teenwoordig, hy het my gedra. Amen. Hemelvader, dankie dat U by ons teenwoordig is. En dankie dat dit 'n teenwoordigheid is wat ons nie altyd ons vingers op kan sit of kan vat of kan voel of ooit kan verstaan nie. Maar Vader, dankie dat ons weet dat U daar is in ons donkerste oomblikke. Dat U nie noodwendig die donker oomblikke wegneem nie, maar dat U by ons teenwoordig is en ons dra en ons lei. Daarvoor loof en prys ons U naam. Here, gee vir ons geopende oë om U teenwoordigheid elke dag te ervaar. Amen. Baie dankie dat jy vandag die tyd geneem het om te kuier. Ek en jy kuier verseker gou weer.